Nou dit waarmee ek tans besig is, het die vermoë, dis die geheim om enige iets in jou lewe te verander en te verbeter. Maar dit vra 'n dissipline. Ek wil sommer hier al sê, dit is nie 'n kitspap nie. Dit help nie jy verstaan dit en sê o, dis oulik, maar jy doen niks aan nie. Dis hoekom ek hoop regtig julle spandeer tyd om hierdie te gaan oordink en dit toe te pas. Jy moet 'n duidelike prentjie hê in detail, sintuiglik van wat jy graag wil hê. Jy weet wat jy nie wil hê nie, maar dan moet jy begin fokus op dit wat jy wil hê. En as ek sê sintuiglik, is dit wat sien jy? Wat hoor jy? Wat voel jy? Wat proe jy? Wat ruik jy? Wat praat jy? Skryf daai verskillende afdelings neer. Skryf dit neer en gaan skryf dit asof dit reeds so is. Hoe lyk jou droom sintuiglik as jy vandag daarna kyk? Hierdie is die geheim om jou lewe te verander.